Pressure, pressure. En die next een wat ons hier het, is die Double Dip Orange and Cherry. Ek moet eerlik wees, ek het hierdie een nie so baie geëet nie. Hy was nogals duur geweest. Ek Ja, onthou ek wil dit. ook nou net sê, seker vir die ryk kinders. Hy was weer vir die fancy kids. Altyd probeer om daai tipe, hoe kan ek van daai nee? Ag, As jy so ding eet, eet jy hom vir 'n week. Dan Ja, dip jy net elke ja. dag so een keer. Ek onthou die stok was actually 'n sweetie geweest. Ja. En dan het jy hom gedip en geëet en gedip en geëet. Oh, nice. Daai was Pop lekker. Rocks. Was dit Pop Rocks? Nee, Pop Rocks is 'n hele ander 'n Ja, hele ja, ek ander tog daai storie. goeders is ook soos dit. Het jy nie ook so een gekry met Pop Rocks nie? As ek Ek dink die Pop Rocks is net so, hy's so klein pakkie en dan is hy geel, dis 'n geel sweetie wat jy onder net in jou mond gooi, is dit nie? Ja, ek weet nie, maar dit was lekker. Dit was cool. Ja. En dan sit jy net so, en sê hoor jy dit? Maak, jy kan jy niks eens hoor, dit klink net so. Ja. Maar daai was die shit. Daai ek kan ook daai onthou. Yes, okay. Dit was nog so een of twee. Ja. Nog Die kyfies. melkysies. Want jy op skool, nee, dan sit jy soveel geld het ek het R2, okay, cool. Kom ons kry 'n melkysie. Daai kon jy nie deel nie, geld Ja, nee. ja. Dit Ja, was jy kan nie 'n met- deel storie daai nie. Jy sit so met jou lippe om die ding en dit is net nie 'n deel. En dit was 'n grillerige storie. Ek moet sê my sussie is mos nog in laerskool. Daai is nog full on. O, so in nog steeds 'n Ali thing. en is nog steeds R2. Ah, dis cool. Ja, dis dit, daai is nog steeds 'n thing. Die ou wat dit maak het seker nie gehoor van inflation nie. Hy is nog steeds fucking besig met dieselfde. Hy is nog steeds arm, nie? Ja. Dit kos hom nou geld om dit goed te maak. Wat se flavour was jou favourite geweest van daai melkysies? Ek het niks van die bloues gehou nie. Ek moet sê die tipe vir my, die tipe flavour sê iets van jou persoonlikheid. So jy het altyd ook met die Foxy Nuts het jy die fruit and chutney mense gehad en dan jy die, you know what I mean, en jy dis my ek het nou lig uitgevind my boyfriend is 'n fruit and chutney mens net. Dus ek half soos Ja. is jy nie 'n I don't even know you spicy? anymore. Is jy nie 'n Ekskuus, spicy ek ook, beef hoor. kind of Ek girl? ook. Ja, Ek maar is ook. Net dis so lang by the al way. Geweet jy dis Chutney. Maar daai is baie. Soos ek kan nie eens onthou met die melkysies wat my ek dink Dit was chocolate, strawberry, bubble gum. Cream soda probably. Ek weet nie wat die groene of die gele was nie. Ek het altyd net die chutney gekry. Ag, chutney. Chutney, wow. Chutney Maar nou flavour sê melk. die, ijs. Chocolate, die chocolate. Maar soos myne was altyd die bubblegum, die bloue. Dit was altyd die. Ja, ek like chocolate en bubblegum. Bubblegum like ek net want dit is die enigste een wat nie lieg nie. Maar dit proe genuinely soos bubble gum. Nee, want wat is bubblegum? Al die ander goeders het 'n real world component, right? Oh, ja. Daar's regte chocolate, so hulle sit fake chocolate daar. Nee, dankie. Maar daar's nie regte bubblegum wat jy kan gaan pluk. Ja. Oh, 'n bubblegum. So at least bubblegum lieg nie. Ek's fake. Fuck you. Yes. Have me. Ek dink imagine hom net as 'n klein seentjie daar staan in die ry vir sy R2 ysie en al hierdie soos existential thoughts Ja, wat deur dit sy is kop like- gaan. Ja, nee. Fuck you, jy lieg vir my. En die tyd wat hy dit kry, huil hy en hardloop net weg met die ysie. Ek kies as jy praat jy die waarheid met my. Ja.